Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se Saamwees. Een van my gunsteling tekste in die Bybel is natuurlik Romeine 8. Ek dink nie daar is 'n teks wat dit so mooi sê nie. As jy Romeine 8 so lees, dan kan jy die warm liefde van God voel. En daar, as jy nou vir my vra, haal 'n spesifieke gedeelte aan, is dit eintlik so moeilik, want dit is so 'n mooi gedeelte. Maar as ek nou vanoggend sou sê, ek sou 'n deeltjie vir vanoggend, vir vandag kon uithaal, dan sou dit die volgende wees. Mag dit iets van God se liefde ook vir jou beskryf. Romeine 8 vers 32. As God sy eie seun ter wille van ons almal oorgegee het, sal hy nie saam met hom ook al die ander dinge aan ons skenk nie? Mag jy hoor hoe lief God jou het, dat hy bereid was om sy seun te skenk, sodat hoeveel ander dinge is daar dan nie ook wat hy vir ons skenk nie. Mag jy dit hoor vandag, mag jy dit glo, mag dit jou hart warm maak. Kom ons bid saam. Here ons Here, dankie. Dankie dat U ons liefhet. Here, dankie dat ek die voorreg mag hê om te weet dat ek is in die greep van U liefde. Dankie Here. Dankie dat U U seun gegee het en soveel meer. Dankie vir U genade wat vir my genoeg bly. En mag U liefde my hart vandag warm maak. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Mag jy 'n mooi en 'n geseënde dag hê, jy 'n geliefde.